Goeiedag en welkom by Agrico se stalletjie by Nampo 2026. Dis vir ons baie lekker om soveel nuwe mense te ontmoet en soveel van ons bestaande klante hier te sien en wat kans sien vir hierdie jaar. Dis vir ons baie lekker om weer hierdie jaar vir julle al ons produkte te kan wys en ons oplossings en ons wil graag vir julle wys hoe ons julle kan help om in hierdie taai jaar julle boerderypraktyke te optimaliseer. Langs my het ons ons reeks tande wat ons op die T-reeks rippers sit, van die T800 tot en met die T1250 en alles tussenin. T800 is 'n lekker swaar diens buitelploeg, werksdiepte tot op 400 mm. Ons het ons inlyn ripper wat baie gewild is deesdae en dan tot en met die T1250 wat 'n werksdiepte van tot 800 mm het. Ons HSD 630 is nou al 9 jaar in die mark en dit is vir ons wonderlik om die resultate te sien wat ons daarmee kry. Agter my is 'n 12.5 meter HSD 630 en hierdie implement gee jou natuurlik die wonderlike kans om ongelooflike baie hektare op 'n dag uit te kry. Jy het 350 tot 400 kW nodig vir hom, maar jy kan 'n ordentlike klompie grond in 'n dag sny. Agrico is al dekades lank bekend vir ons spulpunte en natuurlik is 'n spulpunt 'n baie goeie manier om 'n klomp hektare effektief en produktief te besproei. Maar 'n goeie spulpunt is ook net so goed soos 'n goeie ontwerp. So dis vir ons baie lekker om saam met boere te kan werk om 'n optimale besproeiingsstelsel in 'n geheel te kan voorsien met ons spulpunte daarbey in. 'n Betroubare spulpunt is kardinaal, maar effektiewe spuite is wat ons oes gaan maak of breek. Ons het hierdie jaar 'n uitstalling waar ons die verskillende spuite kan sien. Ons kan jou wys wat die verskillende patrone is, bandwydtes, drukbehoeftes, sodat jy 'n besluit kan neem oor watse spuit reg is vir jou behoeftes. Mikro- en drupbesproeiing is 'n reuse gedeelte van Suid-Afrikaanse landbou en spesifiek besproeiing en so ook vir ons as Agrico. Dit is waarom ons hierdie jaar weer eens 'n uitstalling het waar ons vir julle wys wat die verskillende metodes is waarmee mens mikro of drup of makrobesproeiing kan doen. Hierdie stelsels is sensitief vir verstopping en daarvoor is dit vir ons kardinaal om hulle te beskerm teen die vuilgoed wat dalk in ons water kan wees. Daarom moet ons 'n ordentlike filter op ons stelsel hê. Jy kry verskillende tipe filtrasie opsies. Ons sal jou graag wil help om die regte seleksie te maak om jou besproeiingsstelsel te beskerm. Tyd is geld. En om 'n besproeiingsstelsel te bestuur kan kompleks raak. Met Agrico se webkontrol kan jy van enige slim toestel af pompe aan en afsit, drukke stel, spulpunte aan en afsit, kleppe beheer. Jou hele besproeiingsstelsel is in die palm van jou hand. Dit was vir ons lekker om vir julle te wys wat ons hier het hierdie jaar. Dankie dat julle kon groet het. Dankie vir julle volgehoue ondersteuning en vertroue.